I'm standing here at a house that I've been told is owned by the widow of the famous Tolla van der Merwe. And is, well, we've been welcomed here by two friendly dogs. But yeah, we've come all the way from Hong Kong. And yeah, it's quite something just to say I've been to this house of the legendary Tolla van der Merwe, at least not himself, but his wife is said to live here, just opposite our guest house. I wonder how many people can say that they've been to the house of the famous Tolla van der Merwe's widow. Of course, in South Africa, if you know that name, he's one of the most famous people. I think somebody is here. Or perhaps is. Wel, ek sal hierdie in Afrikaans begin. Ek is in die huis van Tolla van der Merwe se vrou en look at these beautiful dogs. Kom hier so, kom hier so, kom hier so. Is jy onnie, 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 onnie. So they are about a year old and they very friendly, very curious dogs. They're looking at the camera as well. They are So- rather playful, actually. Yeah, playful little dogs. So I would never have imagined when I watched Tolla van der Merwe on TV that one day I'd be in the house of his wife. So that's quite something. I wonder how many people can say that they've done that. You see someone on TV and then you end up in their house. Look how happy these dogs are. And Play we've even been offered a cup of rooibos tea. So we're going to enjoy a healthy drink here with a hostess, the wife of Tolla. And there was a movie at one point, Tolla's Tops. So we'll see if the tea is also tops. En ons sit nou hier so gesels oor Tolla van der Merwe en ek het nou net gevra van daai keer toe, dit was ons Eddie Eksteen wat daar so op televisie was. Dis reg, ja. En nou Leon Schuster toe, niemand lag ons so toe hulle toe Tolla praat nie. So hy was seker lekker vies oor die affære. Hy was nie so vies as wat hy op sy senuwees was nie. Hy sê, want hy dink toe die mense verstaan hom nie en hy is nie meer snaaks nie. Oh, Wat se werk gaan hy nou verder doen? So hy het nie probeer Engels praat of iets nie. Hy het, en toe het hulle ook mos gemaak of hulle hom nie verstaan. O oh, ja. Toe sê hy, maar hy dink die mense is doof. Ja, ek onthou hom ook van daai een wat hy so was dit nie in Lampoesbaai of in die CSP kop? O ja, was hier in die hawe. Toe het hy mos ek onthou hy het vir die ou 'n kaartjie gegee en gesê ek is 'n CSP kop. Lyk soos 'n ja, soos kots in 'n tuin maar hierso. Daai man was baie kwaad, maar hy het hom nie herken nie. O ja, Hy ja. Want hy het kep op gehad. Ek dink nie hy het gedink daaraan dat dit local kan wees nie. Was hy baie kwaad vir hom tot hy agtergekom het wie dit is. So daai ou is hy nog steeds hier in Lampoesbaai? Ja, groot ou man, maar ek sien hom baie min, maar ek het hom gister het ek hom weer gesien ry. O ja, Oom Porky sy naam. Oom Porky. Ja. Hy is ook seker nog al oud. Ja, hy is al 'n ou groot man. Ja. Nou Tannie het gesê Tannie was 33 jaar getroud met Tolla van der Merwe. Ja, Ja, so dis 'n lang tyd. Dis 'n lang tyd. Nou hoe is 'n huwelik met 'n komediant? Mens maak seker baie grappies. Kyk, hy was mos nie die heeltyd 'n komediant nie. Hy was mos maar, hulle het 'n garage, hy en sy pa het 'n garage gehad. Hy was 'n mechanic O ja. en toe het iemand hom eendag gevra. Hulle het sulke koffiehuiskonserte gehou saam met Kalimay O, en so vir die kinderhuise en so om geld in te samel. Okay. Van baie lank af, nog voor ons getroud is, het hulle altyd so bymekaar gekom. Maar toe het iemand in Springbok het hulle 'n nuwe restaurant begin. En toe vra hulle vir hom, hy moet opkom die aand, en toe is Johan Stemmet daarso. O ja, van Noot vir Noot. Dis reg, en is toe net toe Spies en Plessis begin het. En toe het Johan nou vir Ollie gesê, Ollie moet Klein Willem toe kom of Tolla kom. Opneem, storie opneem. O ja. Dis waar So dis toe alles begin het. Dis waar alles begin. En watter jaar was dit? Ooh, 19 voetse. Dit was, kyk, Wikus was 17, hy is in 72 gebore, so dis 80, 90, omtrent in 90. 1990. As ek nou reg som maak. So dis toe die grappery begin het met Toe Tolle het hulle van mos Merwe. met die program begin. Met en daarvandaan het mense hom begin nooi na funksies toe. En nou is ons die fliek ook, Tolla's En Tops. Toe het hulle nou later die fliek gemaak. Maar dit het maar afgegaan. Ons het vier kinders wat ek alleen moet grootmaak en ons nooit by die huis nie. Dis nie maklik nie. Ja, so julle kan vandag hoor die perspektief van die vrou van die legendariese Tolle van der Merwe. Nee, is 'n voorreg dat ons hier kom kuier en dankie vir die lekker rooibos tee. En is ons in Ag, dis 'n Klein plesier. Willem se wêreld, as jy die rooibos kry. Ja nee, jy moet 'n mens rooibos drink. Ja, baie baie dankie. Ons waardeer dit. Dis 'n groot plesier.